Maar ek gaan 'n storie vir jou vertel. Ek wil vir jou 'n storie vertel en jy kan self debatteer of na die tyd met my kom debatteer of jy dink ek het God geëer met die storie en of dink jy ek het erg gesondig en dat ek gaan moet repent en dis julle besluit. Alright. My kleinste seentjie verlede jaar was 6 jaar oud en hy wou baie graag rugby gespeel het. Nou deesdae tag hulle, maar daai tyd kon ek nog getackle het. En ons het hom by die klub ingesluit want die skool het nie regtig op daardie ouderdom nog rugby nie. So ons het hom ingesluit by die klub rugby en hy het so 'n bietjie rugby gespeel daar. En ek kan onthou dat so een van die oefeninge het plaasgevind en die coach het gesê hulle gaan so 'n bietjie koppe stamp vir die laaste 10 minute. Koppe stamp is hulle maak dit 'n klein veldjie en ons tackle mekaar en ons stamp 'n bietjie koppe en ons gaan 'n bietjie go vir dit. En dit is toe heerlik lekker, maar daar's hierdie een laaitjie wat die hele tyd net almal op hy vryf net almal verkeerd op. Letterlik, hierdie laaitjie hy vryf net almal verkeerd op die hele tyd. En op 'n stadium, hy is altyd besig om te beklei in elk geval. Op 'n stadium toe tackle my seentjie Andrew hom nou so bietjie en hy like dit nou nie 10 van die manier wat hy doen en hy staan op en hy stamp my seun en ek kan sommer sien dat Andrew kyk so bietjie na my. Vra of wat kan hy doen? Moet hy reageer? Moet hy nie reageer nie? Wat moet hy doen? Want al die paas staan ons nou maar daar langs die kant. Paas is ons die beter coaches. En hulle staan so daar langs die kant en ek sê vir hom, luister, let it go. Weet dan, moenie worry nie, just let it go. Vryf dit af, staan op, gaan aan. Great stuff. Great, alles gedoen. Die tweede keer is dit weer en hy tackle die ouetjie en die ouetjie is weer nie heeltemal tevrede nie en stamp weer vir Andrew en weer 'n keer kyk Andrew na my, wat moet hy doen? En ek sê, Boeta, moenie worry nie, staan net op, kom ons gaan aan, ons speel lekker. Ons is nie hier om te beklei, ons is hier om lekker te speel. En die derde keer tackle Andrew hom. En hierdie keer raak hy te kwaad vir Andrew en hy staan op en hy skop hom in die maag. En met my seentjie se traantjies vlak in sy oë, kyk hy vir my, soos wat moet hy doen? Moet hy iets omtrent doen? Wat kan hy homself defend? En dis jou selfbesluit, knik ek die kop. En die volgende oomblik staan Andrew op en Andrew gryp hom en tackle vir hom sonder die bal. Dis definitief 'n rooi kaart en gereview. Verstaan? Definitief 'n rooi kaart en die ouetjie val en die ouetjie staan op en hulle steek mekaar se hare en beklei. En ek het vir die Here gevra vir wysheid op daardie stadium of ek moet intree en of ek moet wegbly. Maar ek het die Here het nie lekker met my gepraat daai tyd nie. Verstaan? So ek het nie geweet of ek moet intree nie. My vrou, die kom van die paviljoen af al gehardloop en sy gryp vir Andrew en sy sê vir Andrew, "Hey, jy het nie beklei nie, ons het jou nie gemaak soos beklei nie." En die coaches gryp my vrou en sê, "Wag, meneer, mevrou, moenie jy worry nie. Ons het hierdie en alles is in beheer en alles is deurmekaar van dit." So, of ek 'n goeie voorbeeld was, dit kan ons oor debatteer. Ek dink nie so nie. Jy kan self besluit. Hoekom ek jou die storie vanaand vertel is, want ek voel jy sit vanaand mans wat siek en sat is om rondgestamp te word. Ek dink jy sit vanaand mans, jy so moeg om rondgestamp te word deur hierdie lewe. En jy's vanaand hier, want ek wil jou vanaand kom motivate in 25 minute, dat dis tyd vir my en jou om terug te beklei. Dis tyd vir my en jou om hierdie fight wat ek en jy besig is om te fight, te wen. En dalk is dit 'n slegte habit. Dalk is dit daardie habit wat al ewig besig is om jou rond te stamp en is tyd dat jy fight en daardie fight wen. Dalk het ek hier neergeskryf, dalk is dit 'n verhouding wat net nie uitwerk vir jou nie en dis tyd vir jou om terug te beklei en jou huwelik weer reg te maak. Om tyd te beklei met daardie verhouding wat vir jou gesond is nie te beklei. Of dalk is dit skuld. Jy's so in die skuld vasgevang en dit almal om jou lei daarom en dalk is dit tyd vir jou om daai fight te fight. Of dalk is dit 'n dissipline wat jy gaan moet begin vir 'n fight. Ander, dis dalk 'n temptasie wat jy gaan moet oorkom. En ek wil hê jy moet hierdie vanaand verstaan is dat ek vanaand praat met warriors. Dis nie 'n vroue konferensie nie. Dis 'n manne konferensie. Ek praat vanaand met warriors. Nou het ek gewonder, is hier vanaand warriors in die huis? Yes. Amen. Okay. Kom ons begin sommer dadelik by die begin. Hier is die Planet Fitness nie. Right, ek weet by Planet Fitness as jy so 'n bietjie die weight optel en jy gooi hom so 'n bietjie neer en jy maak dan kom sê hulle vir jou, jy moet asseblief die saggies en jy anders gaan hulle jou uit die hier is die Planet Fitness nie. Kom ons wees nou mekaar ook hoe Virgin Active nie. Hier mag jy skree. Right? Hier mag jy te kere gaan. Hier mag jy opstaan vanaand te gaan en dis okay. Niemand gaan jou vra om te loop nie, inteendeel jy gaan die ou langs jou in die brand steek en hy gaan ook gaan. Alright, so hierso mag jy doen wat jy wil want ek praat vanaand met manne. Ek praat met warriors. En dis my probleem. Ek dink daar's 'n verwarring wanneer dit kom by mans in die samelewing vandag se identiteit. Kom ons wees nou maar eerlik mekaar.
Ek dink daar's 'n verwarring. Ek dink ons het hierdie verwarring van moet ons manne powerful wees of moet ons manne gentle wees? Moet ons manne sterk voorkom of moet ons manne swak voorkom? En ek dink kerke vandag het hierdie prentjie van Jesus wat hulle vir ons skep van hierdie gemiddelde, armsalige Galasiër wat skapies opgepas het en in sy aftyd met kinders gespeel het. En ons dink dis Jesus. En ja, Jesus was vol liefde, of is vol liefde. En Jesus is vol genade. Maar dieselfde tyd is Jesus ook in daardie selfde liggaam 'n kragtige spiritual warrior gewees. En manne, ek sê dit vanaand vir julle, want ek glo dat God het my en jou geskape met 'n hart van 'n warrior. Right, ek en jy is geskape met 'n hart van 'n warrior. So wat ek wil doen is, ek wil vinnig vanaand kyk na die 3 karakters. Ek wil vinnig kyk na, nie die 3 karakters nie, ek wil vinnig kyk na die karakter van God. En dan wil ek vir jou vanaand vinnig tel, ek en jy moet 3 dinge doen as 'n warrior. En dan stuur ek jou huis, nee, dan gaan ons dromme John. 3 dinge, right? So kom ons chat oor die karakter van God. Want ek dink daar is soveel metafore vir God, dat ons eintlik nie God in 'n boksie kan plaas nie. God word genoem die beskermer. Hy word genoem die rots. Hy word genoem die lam van God. Hy word genoem die leeu van Juda. Hy word genoem die brood van die lewe. Hy word genoem die ewige lewe of die lewende water, maar God word ook genoem die warrior. Inteendeel, hoor wat sê Exodus 15 vers 3 in die Engels sê, the Lord is a warrior. The Lord is his name. Hy's 'n warrior. Matteus 10, voor julle is ligte, gaan so oor Matteus 10 vers 34. Moenie dink, hoor wat sê Jesus, moenie dink dat ek het gekom om vrede op die aarde te bring nie. Ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar die swaard. Die swaard. En daar's hierdie amazing storie in Lukas, wat ek hierdie week gaan lees het, is Jesus is besig om mense te leer in Nasaret. Sy is besig om te preek, sy is besig om te doen wat hy moet doen. En mense het dit nie gelike nie. En daar was mense, ander mans en vrouens wat nie gelike het nie, want hulle het gedink dat Jesus is besig om God te mok. En mense het in opstand begin kom en besluit om Jesus te begin wegjaag. En soos hulle Jesus begin wegjaag en omdruk en Jesus agtertoe gaan om hom wegjaag, kom hy op 'n punt, is die storie in die Bybel, ek gaan lees, gaan dit nou lees, is daar 'n punt waar hy van die kraans af gaan val en hulle wou Jesus doodmaak, hulle wou Jesus van die kraans af gooi sodat hy moet sterf. En net so voor hulle omstoot en voor hulle gereed maak om hom af te gooi, vertel die storie dat Jesus het ewe skielik net voor hy gekyk het omgedraai en die mense het 'n pad gemaak en hy het deur die middel geloop. Hoe kakkie is dit nie? Dis my cool. Dis 'n cool storie, nee? Jesus op die punt en hy draai om en ewe skielik gaan die mense, wow! En Jesus stap in die middel van hulle deur. Nou ek weet nie wat het gebeur nie, in die Bybel vertel nie wat het gebeur dat die mense 'n pad gemaak het nie. Maar ek het so 'n bietjie myself gaan dink vir 'n oomblik. Weet, Jesus was 'n houtwerker. En hy Jesus het 10 net die lang klere op 'n stadium aangetree en ek kan net dink hoe Jesus sy arms so gemaak het en omgedraai het en vir gesê het, manne, luister hierso, hierdie is waarheid en hierdie is genade, piek. Piek, wat wil julle eers hê? En dat hulle dalk gedink het, wow, kom ons los. Ek weet nie, dalk toe Jesus omgedraai het, was daar net 'n kyk in sy oë waar die mense gesê het, wow, kom ons maak 'n pad. Ek weet nie wat dit was nie. Maar Jesus het daai fight gewen. En Jesus het een van die belangrikste fights in die geskiedenis gewen. Die dag toe Jesus gehoorsaam was aan die Vader en hy sy lewe gaan gee op die kruis en hy die dood gewen het en die sonde gewen het en hel gewen het en die graf oorwin het. Jesus, een van die grootste warriors wat lewe. Ek weet nie of jy nou daarvan hou en of jy er nie van hou nie en of jy dit wil glo en of jy dit nie wil glo nie, is Jesus gaan terugkom. En Johannes het 'n visioen van hom gehad toe hy op die eiland van Patmos was, het hy 'n visioen gehad van Jesus wat terugkom. Oor hierdie Openbaring 19 vers 11 tot 13 sê. Toe het ek gesien, dis nou Johannes wat die visioen gee. Toe het ek Johannes gesien dat die hemel is oop en daar was 'n wit perd. Sy ruiter word die getroue en die betroubare genoem. Met regverdigheid oordeel hy
en voer hy oorlog. Sy oë het soos vuur gevlam en op sy kop was daar baie heerserskrone. Daar was 'n naam op hom geskrywe wat niemand anders te ken nie, net hy self. Hy het klere aangehad, hoor mooi, wat met bloed deurweek was. En sy naam is die woord van God. Uit sy mond het daar 'n skerp swaard uitgekom om die nasies mee te tref. En hy sal hulle met ysterscepters regeer. Hy sal self die parskuip trap vir die wyn van die troon en die oordeel van God, die Almagtige. Op sy klere, by sy heupe was daar 'n naam geskrywe, die koning van die konings en die Here van die heerser. Nou ek weet nie van julle nie. Luister die man, ek wees eerlik met julle. As ek 'n kant moes kies, en ek moes kies tussen twee teams, en ek sien hierdie ou wat hier aanskom met klere wat in bloed drip, met 'n swaard by sy mond en sy oë vol vlamme. Ek weet nie van julle nie, maar ek piek daai ou vir my span. Ek piek daai ou dadelik. Ek wil in daai ou span wees. Ek wil in daai ou se team wees. Jesus, vol liefde, vol genade, maar tog een van die grootste warriors wat leef. En manne, kan ek dit weer vanaand sê, sonder dat ek hoop ek gaan 'n roar hier kry. Almal vanaand hierso is 'n warrior. Amen. Almal van julle vanaand hier is warriors. En as gevolg van daardie feit het jy 3 fights wat jy gaan moet kry. Daar's 3 dinge wat jy as 'n warrior moet doen. En nommer 1, ek en jy het iemand om te beskerm. Hoor mooi. Ek love Nehemia. Nehemia is besig om die mure van die Israeliete te bou. Hy's besig om die mure te herbou en die vyand probeer alles in sy vermoë om te keer dat hy nie hierdie mure kan bou nie. En Nehemia het hierdie brave hart oomblik. Hoor wat staan daar in Nehemia 4 vers 14. Hoor hierdie moment. Daarna, dis nou Nehemia, toe ek agtergekom het, dit is nodig, het ek die voorstaande burgers, die amptdraers en die res van die volk toegespreek. Check hierdie brave hart oomblik. Nehemia. Manne, moenie vir hulle bang wees nie. Dink aan die Here, groot en ontzagwekkend, en veg vir julle broers, en veg vir julle seuns, en veg vir julle dogters, en veg vir julle vrouens, en veg vir julle huise. Luister die manne, ek dink dit is tyd dat ek en jy van ons sofas afklim, hoor mooi, ons videogames bære en begin veg vir ons gesinne. Ek dink dit is tyd dat ons begin veg vir ons families. Ek dink dit is tyd dat ons begin veg vir ons kinders. Ek dink dit is tyd dat ons begin veg vir ons huise. Dat ons begin veg vir ons reinheid. Dat ons begin veg vir ons victory. Dat ons begin veg vir vrygewigheid. Dat ons begin veg vir geregtigheid. Almal, God het almal van ons iemand gegee om te beskerm. En as jy 'n bietjie motivering nodig het, check hierdie videoklip. Het julle hom? I don't know what you want. If you're looking for ransom, I can tell you I don't have money. But what I do have are a very particular set of skills. Skills I've acquired over a very long career. Skills that make me a nightmare for people like you. If you let my daughter go now, that'll be the end of it. I will not look for you. I will not pursue you. But if you don't, I will look for you. I will find you. And I will kill you. Come on. As jy motivation nodig het om vir iemand te beklei, dan kyk jy na Liam Neeson en jy lees die Bybel dieselfde tyd. Jy sit hom op die TV in die agtergrond en jy lees die Bybel, want Liam Neeson het beklei vir sy familie in Teiken 1, in Teiken 2, in Teiken 3, in The Commuter, in The Cold Pursuit, het hy geveg vir sy gesin. En luister hierso vandag, jy het nie nodig om 'n testosteroon junkie te wees, om te veg vir jou family nie. Jy het nie nodig om te sê, Erik, maar hoor jy sê, ek weet nie hoe nie, ek is gym nie, jy het nie nodig om 'n testosteroon gym junkie te wees, om te fight vir jou family. Wanneer iemand, hoor mooi, dis in my en jou gebore, wanneer iemand by ons inbreek, right, by jou inbreek, om iemand seer te maak vir wie jy lief het, hoor mooi, ek ken julle, jy sal in jou tighty whitey, long johns,
uitklim en jy sal 'n lamp vat en jy sal dit 'n weapon maak en jy sal hom Jackie Chan, Popeye en Bravo one shot. Hoor, dis ons in ons gebore. Dis in ons gebore. As iemand jou dogter seermaak, hoor mooi, dan sal jy met alles wat jy het beklei. Hoekom? Want is reeds binne my en jou. God het my en jou 'n warrior gemaak. Daar is iets binne my en jou wat sal doodgaan vir die mense vir wie jy lief het. Mense vra, hier is die ding. Ek en jy moet nie net bereid wees om dood te gaan vir die mense wie ons lief het nie. Hoekom begin ons nie vandag vir hulle lewe om hulle te beskerm nie? Hoekom moet ons eers wag dat hulle doodgaan? Hoekom begin ons as manne nie vandag lewe asof ons hulle beskerm nie? En ek praat nie net vanaand van fisies nie. Dis in ons tweede natuur om te beklei. Dis in ons tweede natuur wanneer iemand jou tackle soos Boeta om op te staan en om 'n klap te gaan gee. Dis ons tweede natuur. Ek praat oor van hoekom begin ek en jy nie die mense wie ons liefhet beskerm emosioneel nie? Kom ek sê hierdie. Daar's te veel vrouens in Suid-Afrika en in Kreeusdorp wat abused word deur die mag van manne. Kom ons sê dit nou maar so. En dit kan nie so werk nie. Terwyl in Victory Kerk in Kreeusdorp is en ek bestaan totdat ek doodgaan, weier ek dat ek in 'n dorp bly waar meer vrouens geabused word as gevolg van mans wat hulle mag misbruik. Ons kan dit nie so doen nie. Ons kan nie vir so lank as wat ons sê, ons is manne van God en ons is in die Victory Kerk, mag daar nooit 'n tyd wees waar 'n man of 'n vrou of 'n kind in die teenwoordigheid van 'n man van God onveilig voel nie. Nooit nie. Nooit. Dit werk nie, nooit. Ek het gesê, not on my watch. Nooit nie. En as jy dit try doen, kan ek jou nou sê, sal 90% van die manne jou by die berg afgooi. Alright, dis hoe dit werk hier by ons. Ons doen dit nie so nie. Nie net wil ek Alicia fisies beskerm nie, maar Alicia is my vrou, by the way, vir die van julle wat nie weet nie. Alright, ek praat van Alicia. Nie net sal Alicia fisies beskerm nie, maar ek wil ook Alicia se hart beskerm. Deur te lewe met integriteit. Daar's my vrou daar agter. Nooit sal sy ooit wonder of ek in die moeilikheid gaan kom of ek iets anders met iemand anders te gaan doen. Nooit terwyl ek met haar getroud is nie. Never. Want ek beskerm haar. Ek beskerm haar hart deur met integriteit te lewe. Nooit nie. Sy het nie nodig om ooit by die huis te kom en vir my te vra, waar was jy nie? Sy weet dat ek lewe met integriteit. Ek beskerm haar hart. Maar nie net wil ek haar fisies beskerm, of nie net wil ek haar emosioneel beskerm nie, maar ook wil ek haar finansiëel beskerm, so ver as wat ek moontlik kan. En ek weet, is partykeer taaf, veral in 'n land van Suid-Afrika. Maar dit gaan beteken dat manne van julle gaan die sofas moet afklim, julle piu, online games moet bære en begin 'n werk soek. Kry vir jou 'n das, koop vir jou 'n suit, ek sal vir jou koop as jy nie het nie, kry vir jou 'n suit en gaan soek werk. Ek sê, hoor mooi, ek weet deesdae is dit so dat vrouens meer kry. Hoor mooi hard. By ons werk dit ook so. Alicia kry baie meer sê ek. Alright. Maar so wat? Maar ek sit nie op my sofa en doen niks nie. Ek doen wat ek kan doen om te sorg vir my gesin. Alright. Maar nie net wil ek haar so beskerm nie, maar ek wil haar ook geestelik beskerm. Ek wil die man van God in my huis wees. Ek is die man van God in my huis. Ek vra nie my kinders, wil julle kerk toe gaan in 'n week nie. Ek sê, julle kry julle bou daai bed uit, ons gaan kerk toe hierdie week. Ek gee nie om of jy wat het jy gedoen, of hoe seer jou lyfie is, of daar 'n snotneus is nie, dan gooi jy op by die kerk. Maar jy's in die huis van die Here. Hoekom? Want ek wil my gesin en die mense wie ek liefhet beskerm met my geestelik. Manne, as ons kinders verkeerde invloed kry, of hulle die verkeerde maat, dan jy as warrior van hierdie gesin, die pa, die leier, die profeet, die warrior van die gesin, dan tree jy in. Dan gaan jy na jou kinders en sê, kom hierso. Dit is nie hoe dit werk in ons huis nie. En as dit daai maatjie is, dan sê vir daai maatjie, is nie meer daai maatjie nie, want dit werk nie so nie, want ons doen dit nie in ons huis so nie. Ons kyk nie na die goed wat hulle kyk nie, ons doen nie die goed wat hulle doen nie, dis nie hoe dit werk nie. Dis 'n lyn wat ons trek. En dis my en jou verantwoordelikheid. Ons kan nie uitstap dieselfde nie, want ons vrouens en ons meisies en wat ook al verwag van ons ander mans as ons van die uitstap. Dis ons volste reg as pa en as leier van ons huis om te sê, hey, ek is nie jou chomma nie. Partykeer is dit nodig dat jy jou kind teen die muur druk. Wees nou kalm. Ek sê nie jy moet dit nou doen nie. Maar partykeer is dit nodig. Dis kom hierso. Praat weer so met jou ma. Dis volste reg. Dis ons volste reg. Ons volste reg om te sê, luister, as iemand ouer as jy instap en jy staan nie op nie, dan sal dit die laaste keer wees wat jy sit in jou lewe, want dan gaan jou
So, waarom slaat? Dis ons volste reg. En by the way, ek het hier neergeskryf, by the way, good luck vir die bra wat my dogters wil trou. Good luck. Want hulle gaan 'n interview hê. En hulle gaan nie, hulle gaan dryp. Hulle gaan nie voorbereid wees nie. Hulle gaan dit nie maak nie. O, so Erik, dis 'n bietjie erg. Nee, dit is nie bietjie erg nie. Dis my job as warrior om te beskerm vir persone wie ek lief het. Dis my job. Dis my verantwoordelikheid. Dis nie controlling nie. Ek is nie controlling nie, ek is protection. Want dis wat ek doen as warrior vir my huis en hulle weet dit. So kom aan, ons het iemand om te beskerm. Hoor wat sê 2 Samuel 10 vers 12. Wees dapper. En die ander manne saam met jou sal ook dapper wees ter wille van ons volk en die stede van ons God. Mag die Here doen soos hy dit goed vind. Ons het iemand om te beskerm. Tweede ding, as warrior, gat ons moet bou aan God se koninkryk. Hoor mooi, elke liewe man vandag hier, maak nie saak wie jy is of van waarof jy kom nie, het 'n ministry om te vervul. Het 'n koninkryk om te bou en om vorentoe te neem. Dis ons job. Hoor wat sê Lukas 9 vers 1 tot 2. Jesus het die 12 disippels bymekaar geroep en aan hulle die mag en die gesag gegee om alle bose geeste uit te dryf, siekes te genees. En toe het hy hulle uitgestuur om die koninkryk van God te verkondig en die siekes gesond te maak. My en jou werk as man in hierdie koninkryk, in hierdie wêreld, is om die koninkryk van God te bou. Matteus 6 vers 33 sê, beywer julle alleeers vir die koninkryk van God. Soek eerste die kingdom van God en dan sal ek al die ander dinge vir julle gee. Nie bou jy is jou eie kingdom en maak jy seker jou eie goed is bymekaar en dan nie, nee, soek eers God se koninkryk. Soek eers God die dinge van God. Wat is ons geleer van kleins af? Ons bid van kleins af, onse Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word, laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied. Nie my wil en my koninkryk en my planne en my dinge nie, laat u sinne wil. Jesus het dit baie duidelik gesê in die Bybel. Het hy baie, wat ook al julle in die hemel sal oopsluit, sal oopgesluit bly in die aarde. En wat julle toesluit in die hemel sal toegesluit bly in die aarde. Maklik, easy peasy. Ek en jy het 'n koninkryk om te bou. Ons het 'n contribution om te gee. En ons kan nie toelaat dat ons vrouens die voorhou neem nie. Ons kan nie toelaat dat ons vrouens altyd die eerste een is wat met kerk toe kom. Altyd die eerste een is wat ons moet smeek om iets te doen nie. Altyd die eerste een wees wat moet kom serve nie. Altyd die eerste een wees wat hierdie manne kaartjies nie. Almal eerste een wat ons boude moet lekker. Nee. Dis ons werk. Ons is die manne in die huis. Ons is die manne van die plek. Ons moet dit doen. Ons is geroep as die ligdraers van hierdie wêreld. Daar waar jy tans sit, hoe ook al jou lewe is jy die hoogste diplomaat gestuur reguit van die hemel af op aarde om Jesus te verteenwoordig. God het jou 'n talent gegee, hy het jou 'n gawe gegee vir 'n rede. Wat is daardie rede? To build the kingdom of God. So as jy hier sit vanaand en jy weet jy's goed met besigheid, dan beter jy besigheid doen en jy beter na al die besighede in Krugersdorp gaan en jy beter almal koop en jy probeer jy moet met die meeste rykste man in Krugersdorp wees. Dis jou werk. Dis jou werk. As jy 'n man van God is en jy weet jy het 'n business mindset, hoekom doen jy nie business nie? Jy beter 'n business doen, verkoop besighede, koop besighede, maak soveel geld as wat jy kan en begin die kingdom fund. Begin die kingdom fund. Sê Erik, hierso, ek het 'n paar miljoen rand, waar gaan ons nou 'n kerk bou? Ek het 'n paar 100 rand, kom ons begin nog 'n kerk iewers. Kom ons bou die kingdom van God. As jy vanmôre hier sit en jy sê Erik, ek weet hoe met die jonger mense te werk, ek kan hulle help, ek weet hoe. Hoekom doen jy dit dan nie? Dis jou verantwoordelikheid. Daag op by die kerk, week na week as 'n voorbeeld vir manne, as 'n voorbeeld vir die jonger generasie. Daag op by die restaurante, daag op by die malls, daag op waar jy is as 'n voorbeeld van God en kom by die jong mense uit. Bou die kingdom van God. Dalk sit jy vanaand hier en sê Erik, weet jy wat, ek het nie een van daai goed nie. Ek is eintlik die ou wat tog ons hou van agter. Ek fight in die prayer closet. Okay. Klim op jou knieë. Begin bid. Gaan in jou kamer. Maak die deur toe. Bid. Doen warfare. Glo met geloof. Daar's iets in my, ek en jy is gewire om te bou en God vra van my en jou om die koninkryk van God te bou. Ons kan nie toelaat dat ek hoeveel keer in beradingssessies sit, dan sê die vrou, nee, my man wil niks met my doen. My man wil niks met Jesus te doen nie. My man wil niks met die kerk te doen nie. My man wil niks met geloof te doen nie.
dan wil ek om 'n lamp staan vat en Jackie Chan in sy rug. Nee, rug is te sag. Tussen sy, whatever. Hier is die probleem. As ek en jy nie engage is in 'n fight nie. As ek en jy nie fight vir die regte dinge nie, dan is ek en jy geneig gewoonlik om te fight vir die verkeerde dinge. En ek dink van ons veg partykeer vir die verkeerde dinge. Ons veg teen autoriteit. Niemand sal vir my sê wat om te doen nie. Ek sal niemand sal my sê wat. Dis verkeerde fight, bro. Van julle fight julle vrouens. Van julle fight teen God. Van julle fight teen stupid dinge. Van julle fight teen die gawes van God. Julle fight teen mense wat juis hier is om jou te help. En wanneer ons in die verkeerde fight, wat gebeur? Ons raak distracted. En ek en jy is baie meer geroep, hoor mooi, manne, jy's vir baie meer geroep as om net op die sofa te sit en die remote te hanteer. Jy's vir baie meer in die lewe geroep as om net goed te wees met golfballe. Jy's vir baie meer geroep as om net mooi karre en net lekker huise te hê. Niks is fout daarmee nie, maar dis nie vir jou is nie. Daar's baie meer in jou. Moenie distracted raak nie. Fight die fight. Ek het hier neergeskryf, 'n distracted warrior is gewoonlik 'n destructive warrior. Bly op jou pos. Moenie nou die calling laat gaan nie. Moenie vanaand hier opstaan en fight die fight. Vat die hou, sê ek gaan voorwees in die linies. Waar kan ek beklei? Waar kan ek fight? Waar kan ek die kingdom van God bou? Hoekom? Want jy's 'n warrior. Amen. Derde ding, ek is amper klaar. Is nog nie hoeveel tyd ek oor, lekker tyd. Nee, ek weet nie. Jy het 'n fight om te wen. Hoor wat sê Psalm 144 vers 1. Dis 'n Psalm van Dawid. Geloof sy die Here, hy is my rots. Hy leer my hande om oorlog te maak en my vingers om te veg. Man, Christendom is nie 'n playground nie, dis lankal verby. Christendom is 'n battleground. Dis 'n battleground. Ons veg is nie teen vlees en bloed nie. Jou veg is nie teen jou skoonma nie. Jou geveg is nie teen jou baas nie. Jou geveg is teen die donker magte van hierdie wêreld. En daar's 'n geveg in jou en my doel vanaand is om die geveg uit jou uit te bring. That's that. Dit was my doel vanaand. My doel vanaand is dat jy sal uitstap en sal weet dat daar is baie meer in jou. As net dit. Daar's baie meer in jou. Jy kan nie nou terugsit nie. Jy kan nie nou stop nie. Jy moet nou gaan fight. Jy moet nou opstaan en in 'n battle ingaan. Ek weet baie van julle is vanaand gemotiveerd en sê, ek is gereed om 'n draak te kill. Dan staan jy môreoggend op en dink jy, die wiele moet vervang word van die kar. Damn it. Ek is gereed om die vyand te vermorsel. My kredietkaart, ek moet onthou, waar gaan ek geld kry in my kredietkaart? Wat in jou hart aangaan en in jou siel aangaan is soveel anders as wat jy dag tot dag ervaar. So is die vraag, hoe stap 'n mens, hoe stap 'n warrior, hoe stap 'n warrior in sy mission in? Hoe maak ek en jy hierna? Wat doen ek en jy as ons uitstap by die deure vanaand? Hoe beskerm ek en jy iemand? Hoe veg ons hierdie fight? Hoe stel ons God tevrede? En iemand het eendag van hierdie gesê wat my lewe gechange het. Hoor mooi. Victory is nie wat jy later bereik nie. Victory is om vandag getrou te wees. Vandag. Victory is nie wanneer jy wen en jy die klip gegooi het en die vyand dood is nie. Victory vir Dawid was die oomblik toe hy opgedaag het by sy broers en gesê het, hier is die kaas en die melk. En toe fight hy die fight. Nog lank voor die fight. Victory. Jesus, dink aan Jesus. Jesus was nie net 'n oorwinnaar gewees toe hy sy lewe aan die kruis gegee het en hy opgestaan het uit die doodheid nie. Dit was nie net die enigste tyd toe hy victory was nie. Hy was ook 'n oorwinnaar gewees toe hy vir 40 dae die duiwel kon wen. Jesus was ook 'n oorwinnaar gewees. Jesus was ook 'n oorwinnaar gewees toe hy by die gebroke vrou staan en almal op 'n klippe gooi en hy op 'n skerm en hy sê luister, die enigste ou wat eerste met klippe gaan gooi, die eerste sonde gooi die eerste klip. Toe was hy ook 'n oorwinnaar. Jesus was ook 'n oorwinnaar toe hy in die tempel ingestap het en hy gesien het hulle doen ongoeders daar wat nie nodig is nie en hulle verkoop allerlei goed, het hy die tafels omgegooi. En ek sê hierdie vanaand van jy, want soms is dit nodig dat ek en jy ons wang moet draai, en soms is dit nodig dat ek en jy plek in stap en tafels omgooi. Daar's 'n tyd vir vuiste, en daar's 'n tyd waar Jesus in die tuin van Getsemane was en vir die Vader gebid het, Here, ek kan nie hierdie doen nie, laat die beker verby my verbygaan. Maar U wil, en nie my wil nie. En het Jesus aan die kruis gaan sterf. Kaal,
het hom gespoeg, het het hom gemok, en het hy daar gehang en het aan die kruis en het hy laaste asem uitgeblaas. Jesus kon enige oomblik duisende engele roep om hom te red, maar hy het nie. Jesus het besluit om sy wang te raai. En ons het tyd vir my en jou om tafels om te gooi, en ons het tyd dat ek en jy partykeer die wang moet draai. En my vraag vanaand is wat ek wil afsluit is, kies jou battle. Kies vanaand een battle. Ek sê nie 2 of 3 nie, want dan kies vanaand een battle. Dalk moet van julle vanaand die battle kies om weer na jou gesondheid te begin kyk. Dis dit. Van julle moet weer 'n lewe begin lewe, jy moet langer saam met jou vrou en jou kinders lewe, maar jy kan nie want jy is ongesond. En dalk is dit jou battle om gesonder te lewe. Die krag in jou is baie sterker as die krag, as die ander kant van die vark en die mes in die vark. Van julle het skuld. En jy kan nie volgende jaar of oor 3 jaar nou nog steeds sit met dieselfde gevoel as gevolg van skuld nie. En van julle moet die battle fight om uit skuld uit te kom. Finansiëel vry te word. Begin nee sê. Van julle is geestelik droog. Jy speel, al wat jy doen is jy speel stupid online games en dalk is dit tyd vir jou om 'n regte battle te kry. Bybel te begin lees. Van julle se families is geestelik droog. En hulle is op soek na 'n man, 'n leier wat opstaan en sê ek en my huis, ons gaan die Here dien. En dalk is dit jou fight. Van julle is in 'n private lust battle. Jy is al ewig besig om pornografie te kyk en jy weet jy moet nie. It's a battle. En jy moet vanaand sê ek wil klaar met daai battle. Want daai fake foto's en daai fake images wat jy na kyk is besig om die intimiteit met jou vrou te verbreek. Come on. Jy's 'n man. Jy's 'n warrior. En luister mooi, ek's klaar. Jy wen nie eers 6 jaar later nie. Jy wen nie eers 6 jaar wanneer alles klaar is nie. Nee, jy wen vandag. Jy wen nie as jy eers 10 kg verloor het nie. Jy wen wanneer jy vanaand vir daai chocolate koek kan sê, nie nou nie. Jy wen nie eers wanneer jy uit skuld uitgekom het en jou karre afbetaal is en jou huis afbetaal is nie. Nee, jy wen as jy vanaand al besluit om R100 ekstra op daardie kredietkaart te sit en sê ek wil finansiëel vry word. Jy wen nie eers wanneer jy 3 jaar laas porn gekyk het nie. Jy wen wanneer jy vandag besluit, hoor hierso, my vrou, my kinders is almal slaap, ek gaan nie vandag kyk en jy maak jou laptop toe. Dis 'n wen. Jy wen nie wanneer jy 'n spiritual, of jy word nie 'n spiritual giant as jy eers 7 boeke van die Bybel ken nie. Jy word 'n spiritual giant wanneer jy môreoggend opstaan en 1 Bybelvers lees. Dis al wat ek van jou vra. Ek weet baie van julle het 'n slegte voorbeeld gehad van ouers dalk in jou lewe. Jy het hierdie een kant het jy hierdie weak uninvolved geestelike ou gehad in jou lewe en aan die ander kant het maar van julle manne gehad om julle wat aggressief was en net vol abuse. En nie een van hulle is godly nie. Kan ek vanaand weer hierdie sê, hier's ek klaar. Hier sal iemand moet dit hoor. As jy vanaand in Christus is, het jy alles wat dit het. As jy vanaand in Christus is, hoor mooi, dan het jy alles wat dit vat. Dieselfde gees wat Jesus uit die dood uit opgestaan het, lewe in jou. En daar is 'n hart en 'n warrior, daar's 'n hart van 'n warrior in jou. En jy het vanaand elke geestelike wapen tot jou beskikking om hierdie fight te fight. Die lewendige God is in jou. So hier's dit. Joel 3 vir die Victory Kerk. Sê vir die Victory Kerk, maak julle klaar vir 'n oorlog. Roep julle dapper manne op. Al julle soldate moet opruk en nader storm. Maak swaarde van julle ploegskare, spiese van julle snoeiskerre. Selfs die swakkes onder ons moet sê ek is 'n dapper soldaat. Maak gou. En kom, al die nasies van die omgewing, laat hulle bymekaar kom en bring die leermag af daarteen. Here. So manne, maak klaar en kom ons fight die fight. Amen. Amen. Kom ons bid saam. Here, ek kom bid vir elke man vanmôre, Here. Wat vanmôre hier sit en ek is moeg gestamp. Moeg gestamp, Here. En hier's manne wat vanaand hier moet sit en wat die duiwel in die oë moet kyk vanaand en sê, luister, you take your hand of my family. Hier is manne wat vanaand hier sit, wat moeg gestamp is met allerlei goeders in die lewe, wat vanaand na die lewe kyk en na die duiwel kyk en sê, luister die duiwel, jy haal jou hand af van my familie, jy haal jou hand af van my finansies, jy haal jou hand af van my gesin af, want ek is 'n warrior, en dieselfde Jesus, wat sal ek gees, wat Jesus uit die dood uit opgestaan het, lewe in my, en ek is 'n warrior, en ek het alles wat ek nodig het om te wen.
En ons is moeg rondgestamp in hierdie kerk. Ons is moeg rondgestamp, Here, dat mense van ons mans dink ons is hierdie arme, salige mense. Here, ons is warriors. En ons gaan beklei vir wie ons liefhet. En ons gaan bou die koninkryk van God. En ons het 'n fight om te wen. So dankie Here dat U hierdie manne opgeroep het. That we are going to change the nations. Ons kom loof en ons kom prys U daarvoor. As jy vanmôre hier sit, vanaand hier sit en jy het nog nooit Jesus in jou hart geken nie. Hier's vinnig een geleentheid. Vinnig geleentheid. As jy vanaand hier sit en jy ken nie Jesus nie. Iemand het jou genooi. En jy sê van Here, ek ken nie hierdie Jesus nie. Die beste besluit wat ek in my hele lewe gemaak het, is die dag toe ek my hart vir die Here gee. Mense, dit het my gechange. Ek weet nie wie van jy is nie, dalk moet jy jou hart vir die Here gee vanaand. Gaan jy nie vorentoe roep nie, gaan net jy opstaan nie, gaan jy na 'n kamer toe vat nie, niks nie. Niks. Al wat ek van jou vra, ek wil net saam met jou bid. En as dit jy is en jy met jou hart vir die Here gee, vinnig is donker, ligte skyn in my oë, kan jy sien nie. Al wat ek vir jou vra, as jy jou hart vir die Here moet gee, met jou hand op die lig steek, net vinnig, jy kan dit net so opsteek, sê Here, ek wil my hart vir die Here gee. Dankie. Ek kan weer laat sak, dankie. Here, ek kom loof en ek kom prys U vir elke man wat hulle hand vir die Here gee. Here, dankie dat dit vandag 'n dag is, Here, waar nie net hy gered gaan word nie, sy vrou en sy kinders, sy gesin en sy familie gaan gered word in die naam van Jesus Christus. Here, vandag het hy die beste besluit van sy lewe gemaak en dankie dat U vir hom aan die kruis gesterf het, Here. Ons kom loof U en ons kom prys U. Kom gee hom die battle om te fight, want daar's 'n warrior in hom in Jesus se wonderlike naam. Sê amen. Amen. Kom ons gee hande. Okay, ons het 10 minute. 10 minute. As jy gou dalk 'n koffie wil kry, ek weet nie waar nog koeldrank is, jy kan gou nog 'n koeldrank kry. Die van julle wat wil badkamer toe gaan, alhoewel ons met uit is, hulle wil net gou vinnig die dromme inbring. Dis al. Hulle wil net gou vir elke stoel 'n drom gee en dan oor 10 minute dan skop ons af met die drom sessie. Julle is amazing.